Welkom by die Sepkaas, waar ons dieper kyk, groter vrae vra en ontdek hoe Jesus steeds die wêreld verander. Hebreërs 3 vers 12 tot 13 sê: "Pas op broers, dat daar nie miskien in een van julle 'n bose en ongelowige hart is deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Maar vermaan mekaar elke dag, sodat niemand deur die verleiding van die sonde verhard word nie." Nou een van die vreemdste dinge van menswees is dat almal anders se blinde kolle gewoonlik vir ons baie duidelik is. Jy sien onmiddellik wanneer iemand besig is om 'n fout te maak. Jy wonder hoe hulle nie die gevaar kan raak sien nie. Jy sien die huwelik wat besig is om te verbrokkel. Jy sien die verslawing wat stadig besig is om oor te neem. Jy sien die arrogansie, jy sien die eensaamheid. En dan mis jy jou eie. Dis waarom die skrywer van Hebreërs nie sê waarsku jouself elke dag nie. Hy sê vermaan mekaar. Want daar is dinge wat ander mense van jou kan sien wat jy eenvoudig nie kan sien nie. Dis merkwaardig dat God ons nie net sy woord gegee het nie, hy het ook vir ons mense gegee. Want die Christelike lewe was nog nooit bedoel as 'n solo-projek nie. Van die begin af vorm God 'n familie, 'n liggaam, 'n gemeenskap. Maar ons kultuur aanbid onafhanklikheid. Ons sê, dis my lewe. Ek het niemand nodig nie. Ek kan self besluit. En tog is dit juis in isolasie waar misleiding floreer. Die gevaar van blinde kolle is dat hulle blind is. Niemand dink hulle is besig om hulle self te mislei nie. Niemand dink hulle is besig om af te dwaal nie. Niemand dink hulle is besig om koud te word nie. Dis waarom die belangrikste vraag dalk nie is, hoe gaan dit met my nie? Want jy kan maklik vir jouself lieg. Miskien is die belangriker vraag, wie het toestemming om die waarheid in my lewe te praat? Wie ken jou regtig? Wie mag jou uitdaag? Wie mag vir jou sê, ek dink jy dryf weg? Want liefde beteken nie om mense altyd gemaklik te hou nie. Liefde beteken soms om mense genoeg lief te hê om eerlik te wees. En dis waarom die nommer 1 netwerk vir jou lewe meer is as bloot 'n plek waar mense bymekaar kom. Dis 'n plek waar ons mekaar help om Jesus raak te sien wanneer ons eie oë moeg raak. Want niemand sien alles nie. Niemand. Ons almal het blinde kolle, maar die goeie nuus is dat God nooit bedoel het dat ons alleen reis nie. Hy gee sy gees, hy gee sy woord en hy gee ons mekaar. Want soms is die grootste geskenk van genade nie 'n nuwe antwoord nie, maar 'n vriend wat genoeg omgee om die waarheid te praat. Tot môre. Mooi loop.